Nou, jy kan jou Bybel oopmaak by Kolossense 1. Ons gaan in Kolossense 1 wees. Ek gaan wys na Efesiërs 6, ek gaan dit op die skerms gooi, maar ons gaan primair in Kolossense 1 wees vanaand. Nou, daar's een in ons huis, is daar een vraag wat my vrou so nou en dan en eintlik baie gereeld vir my vra, en dit is die vraag wat my heiligheid toets en my hoe ver ek al met die Here gestap het baie toets, en my geduld toets, en die vraag is die volgende: weet jy waar is my sleutels? En net deur dit te sê is, doen iets hier binne in my, want dit is die standaard vraag, en ek gebruik nie die sleutels nie, en vir my is die mees eenvoudigste ding, dat as jy by die voordeur instap, is daar hierdie kas, waar daar plek is vir 50 karre se sleutels, en dit word nooit daar gesit nie. Die sleutels is gewoonlik nie een ding wat ek soek nie. So, dan, wanneer die vraag gevra word, dan werk ek deur my emoties, en rarig, dis nie een toets wat ek altyd slaag nie. Ek vertel het vir julle, dis een toets wat ek gereeld nie slaag nie, en dan wil jy moet belei, en soos, Here, ek is jammer, dat ek nog nie is waar ek moet wees nie. En, maar daar is een ding wat ek so nou en dan soek. En dit is my plakkies. En die rede daarvoor is dat baie keer dat ek in die huis inkom, dan skop ek my plakkies uit, somme onder die tafel waar die sleutels kom, sit ek my plakkies daar, van net as ek weer moet draai. Maar baie keer as ek net in die sitkamer gaan sit, dan skop ek my plakkies uit. Of as ek iewers kom en ek ontspan, en daar is niks wat nou moet gebeur nie, en daar is niks wat nou gedoen moet word nie, en daar is geen missie of taak wat afhandel word nie, dan word het uitgeskop, en dan lê dit daar. En dan gaan ek aan met wat ek wil doen, en dan ergens onthou ek dat ek weer my plakkies soek. Maar die rede wat ek probeer sê van dit is wanneer ek ontspan. Na die dag was ons by vriende gewees, en op 'n stadium sê die vriendin van ons soos, ek is so bly om te sien jy ontspan, en toe ek kyk, toe ek die skoene aan my voete nie, want toe ek weer my plakkies daar in hulle sitkamer uitskop, en toe weet ek, okay, ek ontspan nou, hier is wat gebeur. En wat ek probeer sê is, dat baie keer is in ons lewe, is dit juist wat ons nie ervaar. Ons ervaar baie keer nie die vrede, om net te wees, en net te is, en ons skoene uit te skop nie. Die algemene vraag, dat as ek vir mense so vra, hoe gaan het, en heel moeilik as ek vandag vir jou so vra, hoe gaan het met jou, is die standaard antwoord, is besig. Ons sê nie eers meer, dit gaan goed nie, ons sê nie, dis besig. En dit weet ek nie altyd wat het beteken, is dit goed, is dit sleg, maar dit het die standaard antwoord geword van, ons is besig. Daar is soveel dinge wat gedoen word, daar is nog deadlines, daar is nog take wat afgehandel moet word, daar is nog 'n e-mail wat gekyk moet word, daar is nog iemand wat gesien moet word, daar is nog iets wat gedoen word, ons kom nie by alles uit, ons kry nie alles afhandel, ons is besig, en dan met die kinders nog rondgery word, en dan het hulle iets vergeet, en hulle vergeet iets by die huis, en ons jaag van een plek na die ander punt toe, en in ons gees ervaar ons eintlik niks van hierdie vrede, wat God eintlik vir ons gebring het, nie. En die ander kant is ook waar, dat baie keer ons so besig is in hierdie wêreld, en ons is besig by die werk, en ons is besig met die kinders, en ons is besig met sport, en ons is besig met ons stokperkies, en ons is besig met vriende, en ons is besig met al hierdie dinge. As ons sou kyk na ons geestelike wapenrusting, dan is ons skoene eintlik uitgeskop. Eindelijk is ons nie so besig met dinge van die Here soos wat ons sou wees nie, en baie keer dan voel ons skuldig, en dit maak weer dat ons nie eintlik vrede nie. En jy kom in 'n preek en jy doen my sê, hoor, jy moet iets doen vir ander mense, en soos, ek weet nie wanneer ek dit gaan doen, ek weet nie hoe om dit te doen nie, waarvan praat jy, ek nie eers tyd vir myself en my eie familie, wat nog van mense wat nog nie eers die Here ken nie. En dis eintlik waar oor vanaand gaan, en in die proses het die duiwel deur sy slinksheid misleiding gebring, en vir ons gedink dat dis net vir sekere mense wat het is om uit te reik na ander mense. Dis net vir die super Christen, dis net vir die opgeleide Christen, dis net vir die predikante, dis net vir die ouens wat al bietjie studeer het, dis die ouens wat moet uitreik, dis die ouens wat met ander mense oor Jesus wil praat. En eintlik wat Paulus vir ons wil sê, in die gedeelte waar ons kom by vanaand, is dat dis deel van jou wapenrusting. En as jy hierdie deel van die wapenrusting nie aan het nie, dan kan jy eintlik nie doen wat jy moet doen nie. En daar is 'n leemte in dit wat God vir jou gegee het om weerstand te bied teen die duiwel. En dit maak dat jy nie die weerstand kan bied wat jy moet nie, en dit maak dat jy nie op jou pos kan bly soos wat God wil hê jy moet nie. En ek wil vir julle lees Efesiërs 6, die gedeelte waar ons is, en jy hoef nie noodwendig soontoe te blaai nie, maar Efesiërs 6 vers 10 weer nie. Verder nog, soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Dis waar ons krag lê, in hom. Trek die volle wapenrusting aan, die volle een met al die dele. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly ondanks die listige aanslag van die duiwel.
En dan vers 14, en hier is die gedeeltes waarna ons al gekyk het in die afgelopen week. Hy sê, bly dan op julle pos, en dan hoe doen julle dit? Deurdat die volgende reeds gebeur het. Toegerus met die waarheid as gordel, die basis, eerste aangetrek word. Die vryspraak deur God as borsharnas, dit rus op hierdie gordel van waarheid. En dan vers 15, en kyk baie mooi wat hier staan. En die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan julle voete. Daar's twee goed wat jy moet sien in hier vers. Die bereidheid om te verkondig, en wat is dit wat ons moet verkondig? Die evangelie van vrede. Daar's twee skoene. En ek wil jy moet dit so onthou, en dit is wat ek vir jou sê. Dis twee skoene wat jy moet aantrek. En die sandale wat hulle in daai tyd aangehad, die Romeinse soldate, was eintlik soos 'n plakkie wat jy aangetrek het, en dan het hy riempies gehad wat tot hier om die kuit gekom het. En aan die onderkant van hierdie skoene was daar eintlik soos, as jy dink aan tokse, jy weet stads wat onder is, of spykers, wat eintlik gegee het dat hulle grip kan hê. Alexander die Grote het eintlik hierdie uitgedink, of hy het dit eintlik vervolmaak, hierdie skoene, en hy het gesê, dat dis die rede, hoekom sy weermag so kan weerstand bied, is wat het. Dit gee dat wanneer hulle loop, op losklip en alles, kan hulle weerstand bied. Wanneer hulle in 'n linie is, en hulle weerstand moet bied teen die vyand, kan hulle vasstraap, en hulle bly staan. En Paulus sê, dis wat julle moet aantrek, dis hierdie skoene wat julle moet aantrek, maar hierdie skoene het 'n funksie. Hierdie skoene is die bereidheid uit jouself, om die evangelie van vrede te verkondig. En dis waarna ons vanavond gaan kyk. En daar's drie goed wat ek wil hê jy moet verstaan, as ons praat oor hierdie konsep, en oor hierdie wapenrusting, wat deel is. En eintlik wat ek wil sê, is hierdie drie dele, die gordel van waarheid, die borsharnas, en die skoene, die in die Grieks wat daar eintlik staan is, bly op julle pos, omdat hierdie drie goeders reeds aangetrek is. Omdat jy reeds hierdie aan het. Hierdie is jou basiese toerusting. Die res sit jy by, maar hierdie is jou basiese toerusting. Dis soos om te dink aan 'n cricketwedstryd. Jy het spandrag wat jy moet aantrek. Dis basies. Of jy kolf en of jy bal, dis basiese spandrag. Later kry jy kolf by, of jy sit 'n helm op, of jy sit pads by, of wat ook al. Maar dis goed wat jy by sit, maar die basiese wat jy het, is die spandrag. En wat Paulus hier sê, is hierdie is die basiese. Die gordel, die borsharnas, en die skoene van bereidheid. En ek dink, in die kerk, en die tyd wat ons leef, het ons plakkies uitgeskop, en sit ons terug. Ons het daarmee gordel van waarheid aan, ons het daarmee vryspraak van die Here aan. Maar hierdie ene, ek dink ek gaan kalfert loop. Ek weet of ek heeltemal reg is. En daar is drie goed wat jy moet weet, en wat jy moet verstaan, en hoekom hierdie belangrik is. Die eerste punt wat ek wil maak vanaand, is dat God is die God van vrede. God is 'n God van vrede. Dis wie hy is. En ons gaan lees in Kolossense 1 vers 15. En Paulus gaan hier in diepte en hy beskryf iets van die grootheid van Jesus en dat hy van die begin af daar was. En ek lees vanaf vers 15 Kolossense 1. Hy sê, die Seun, Jesus Christus, is die beeld van God. Van God wat self nie gesien kan word nie. Die Seun is die eerste verhewe bo die hele skepping. En kyk nou mooi, God het deur hom alles geskep wat in die hemel en op die aarde is. Alles wat gesien kan word en alles wat nie gesien kan word nie. Konings, heersers, maghebbers, gesagvoerders, alles, kyk baie mooi wat hier staan, alles is deur hom en vir hom geskep. Jesus was van die begin af daar. Hy is die Skepper God. Hy is alles is deur hom en vir hom geskep. Jy is deur Jesus geskep en jy is vir Jesus geskep. Jy het waarde, want God het jou gemaak. God het jou uitgedink, God het jou aan mekaar gewewe. Jy het 'n doel vir jou lewe hier. En ek dink baie keer die vraag in die begin van die jaar wat ons vra is soos wat is die wil van die Here vir my lewe? Baie keer wanneer ons nie vrede ervaar nie, is dit omdat ons is nie seker wat is die wil van God in hierdie tyd nie. Is dit dat ek hierdie werk moet doen of is dit moet ek hierdie werk doen? Moet ek dit gaan swat of moet ek dit gaan swat? Met wie moet ek trou? Moet ons trou? Hoe werk hierdie ding? En al hierdie dinge wat ons wil vra want ons wil in die wil van die Here leef, bring baie keer dat ons nie die vrede het nie. Maar hy is die God van vrede. Hy was van die begin af daar en hy het 'n doel vir jou lewe. Hy het jou gemaak. Jy is deur hom gemaak en vir hom gemaak. En dan vers 17 sê hy, voor alles was hy al daar. Voor alles was Jesus al daar. En deur hom bly alles in stand. Nie net is dit deur hom en vir hom gemaak nie, ook hou hy dit in stand. En hy kan jou lewe in stand hou. En hy kan jou finansies in stand hou. En hy kan jou besigheid in stand hou. En hy kan jou huwelik in stand hou. En hy kan jou gesin in stand hou. Hy is die hoof van die liggaam van die kerk. Hy is die oorsprong daarvan. Dit het begin by hom. God
is God van vrede. Jesus is God van vrede. 2 Thessalonicense 3:16 sê dat hy is die bron van vrede. Efesiërs 2:14 sê dat Jesus is ons vrede. Romeine 14:17 wil ek vir julle lees. Nie net is hy vrede, sy koninkryk is van vrede. Hier is wat daar staan, die koninkryk van God is nie 'n saak van eet en drink nie, maar van gehoorsaamheid aan God of geregtigheid, sal jy in die ander vertalings lees, vrede en vreugde. Hierdie drie gaan altyd saam. Geregtigheid, vrede en vreugde. Wat die Heilige Gees ons gee. Hy is nie net 'n krag nie, hy is God self. Hy kom gee dit. Hy kom bou in ons dit. Die vrug van die Gees, liefde, vreugde, vrede, is een van dit wat hy in jou inbou. Romeine 15:13, die versie wat ek in die begin van die jaar met jou gedeel het, my vers vir die jaar, wat sê dat hy wil ons vol met vreugde maak en vol met vrede maak. Selfs in die Ou Testament, dan gee God vir Moses en sê vir die priesters, hulle moet my volk seën. En dan seën hy dit met nummer 6, en julle ken het, die Here sal julle seën en julle beskerm, die Here sal tot julle redding verskyn, en julle genadig wees, die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. God se hart is nog altyd vrede. Psalm 23 vers 2 sê dat hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy is die God van vrede en dis hoekom ek hierdie 2 weke terug begin uitwil. Hy berei die feestmaal vir ons voor in die aangesig van ons teenstanders. En nie net is hy God van vrede nie, hy besef dat sonde het hierdie vyandskap tussen mense en God gebring. En selfs in die Ou Testament, dan sê dit iets van wie hy is, maar ook dat hy kom om vrede te herstel. En ons lees hierdie verse gedeeltes baie met kersttyd. En dit is Jesaja 9, en dit is so bekend, Jesaja 9 vers 5 sê, vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee. Hy sal heers, en hy sal genoem word. Hier is wie hy is, want hy is van die begin af daar. Wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vredevors, die Engels, Prince of Peace. En sy heerskappy sal uitbrei, hierdie sy heerskappy, sy koninkryk van vrede, en hy sal vir altyd vrede en voorspoed bring. En eintlik wat God hier sê, is luister, ek is die God van vrede, in my is daar vrede, ek is die bron van vrede. Maar sonde het hierdie ding kom heeltemal uit mekaar uitdruk, daar skielik nie meer vrede tussen mense nie, tussen vriende, tussen huweliksmaats, tussen ouers en kinders, daar is nie meer vrede tussen God en mens nie. Ons my hierdie verhouding, die sonde, het hierdie vyandskap kom, en hy gaan my seun stuur, om weer vrede te bewerk, om weer alles te doen wat nodig is, dat ons hierdie vrede wat daar was, te kan herstel, so dat hierdie koninkryk van my van vrede weer kan uitbrei, en so dat mense in hierdie vrede kan leef, en so dat hulle in die vrede, wat daar tussen God en mense is, dat hulle in dit kan leef. En dit bring my by die tweede punt wat jy moet besef, Jesus bewerk vrede, en gee vrede. Jesus bewerk vrede vir ons, en hy gee vir ons vrede. Ons gaan aan in Kolossense 1 vers 18. Daar staan, hy is die eerste, die tweede deel van vers 18, hy is die eerste, die een wat uit die dood opgestaan het, so dat hy die eerste plek in die heelal inneem. God het besluit om met sy volle wese in hom te woon en om deur hom alles met homself te versoen, om die vrede te herstel. Deur die bloed van sy seun aan die kruis, dis hoekom ons die nagmaal gebruik het, deur die bloed van sy seun aan die kruis het hy die vrede herstel. Deur hom het hy alles op die aarde en in die hemel met homself versoen. Jesus kom en hy bewerk vrede, hy doen wat nodig is, sodat ons in vrede weer met God kan leef. En selfs in die Ou Testament word die profete dit voorspel. In Jesaja 53 vers 5, oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrysel, die straf wat vir ons, wat is die woord? Vrede moes bring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Hy neem die straf wat ek en jy verdien, sodat daar weer vrede herstel kan word. Hy neem hierdie straf, hy sterf aan die kruis. Die regverdige betaling vir jou en my sonde is om te sterf. En Jesus vat al jou sonde, en laas week het ons oor dit gepraat, en hy neem dit op hom, en hy word in my en jou plek, word hy ons sonde, en hy, die straf wat ek en jy verdien, kom op hom, sodat die vrede herstel kan word. Romeine 5 vers 1. God het ons dan nou vrygespreek, deurdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God, deur ons Here Jesus Christus. Dis in hom word hierdie vrede herstel. Hy kom bewerk vrede. Kolossense 1 vers 21, kom ons gaan aan. Hy sê, ook julle was voorheen ver van God af en vyandig teenoor hom.
soos blyk uit julle sondige lewenswyse. Maar nou het hy ook julle met homself versoen, deurdat sy seun as mens gesterf het, om julle heilig sonder smet en onberispelik voor hom te stel. Julle was ver van God, julle was vyandig van God, maar deur Jesus, deur geloof in hom, is hierdie vrede herstel, kan julle leef en kan julle heilig wees en kan julle wees wie God julle bestem het om te wees. Julle is vir Jesus gemaak, deur hom gemaak en vir hom gemaak. En julle kan hierdie nou uitleef. In Efesiërs dan verduidelik Paulus ook hierdie ding in Efesiërs 2 dat julle was ver van God, maar nou het julle naby gekom. Christus is julle vrede en dan sê hy in vers 17, toe hy gekom het, het hy die goeie boodskap van vrede gebring. Vrede vir julle wat ver van God was. Vrede ook vir die van julle wat naby is. En waar hy praat is soos die Israeliete is gebore. En hulle was die volk van God en hulle was uitgekies as die volk van God en God het 'n spesifieke taak vir hulle gehad. En wanneer jy gebore is in hierdie volk en was jy deel van God se volk. Maar nou kom Jesus en hy sê luister, ek maak het moontlik dat julle kan herstel, vrede met God kan herstel, maar nie net julle nie, almal anderste, die rest van die nasies, alle volke, alle tale, ek het moontlik gemaak dat in Jesus Christus kan ons die vrede herstel. Almal kan kom in Jesus Christus, almal kan vrede beleef, almal kan herstel word in hulle verhouding met God, almal se sondes kan vergewe word. Jesus het nie net gekom vir ons sondes nie, maar vir die wêreld se sondes. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, en die wat in hom glo, dat hy nie verlore sal gaan. Want dan vers 17 sê, hy het nie gekom om te oordeel. Hy het nie gekom om te veroordeel. Hy het gekom met 'n plan. Hy wil die vrede herstel. En God werk hierdie uit. En Jesus, toe hy op aarde was, elke keer, wanneer hy mense kry, dan sê hy, vrede vir julle. Vrede vir julle. Wanneer hy iemand genees, dan sê hy, gaan in vrede. Wanneer hy iemand iets gedoen het met mense, en hy sê, herstel iets, en dan sê hy, gaan in vrede. Jou son is vergewe, gaan in vrede. En dan die aand, die tyd wat hy praat met sy disciples net voor sy dood, in Johannes 17, so bekende gedeelte, ag Johannes 14, dan sê hy hierdie vir sy disciples, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee, is nie die soort wat die wêreld gee. Die wêreld gee, baie keer, dit voel soos vrede, maar dit is net vir 'n kort duur, en dit is fake. Dit is nie heeltemal dit idee. Jy voel goed vir 'n rukkie, maar dan moet jy weer iets doen om weer iets net weer 'n bietjie beter te voel. En jy moet die hele tyd besig wees om iets te doen. Jesus sê luister, die vrede wat ek vir julle gee, is nie soos hierdie wêreld nie. Dis 'n vrede wat altyd. 2 Tessalonisense 3:16, gaan lees dit in die Amplify, wat sê dat hy gee vir ons vrede wat nodig is vir alle omstandighede en alle oomblikke. Dis die vrede wat hy vir ons kom gee. Dis hoekom die evangelie is. Die evangelie beteken dis die goeie nuus. 'n Verhouding in Jesus Christus met God die Vader maak dat jy kan settle. Maak dat jy kan wees. Dit maak dat jou verlede jou nie meer so jaag nie. Dit maak dat jy kan deal met die staf in jou lewe. Dit bring 'n vrede. Dit bring 'n rustigheid ten spyte van omstandighede wat woel en storms wat om jou is. Johannes 16:33, bekende vers en gewoonlik al ons deel B aan, maar die eerste deel sê hy dit sê ek vir julle sodat julle vrede in my kan vind. In hierdie wêreld sal julle dit moeilik hê. Maar hou moed, ek het die wêreld klaar oorwin. En dis die gedeelte wat ons gewoonlik aan. Onthou, in hierdie wêreld gaan jy moeilik hê. As jy Christen is, jy gaan dit moeilik hê. En ons sê vir mekaar, ja, jy gaan taf. Onthou Jesus sê jy gaan dit taf hê. Maar hy begin deur te sê, ek sê hierdie sodat julle vrede kan hê in my. Al gaan dit moeilik. Onthou, ek het die wêreld klaar oorwin. So nou kan jy vrede hê. Filippense dan skryf Paulus in Filippense 4 vers 6 en 7. Hy sê luister, wanneer dit taf gaan en wanneer hy sê moenie stres nie. In plaas van stres bid tot die Here. Sê vir hom hoe groot hy is, sê wat jy nodig het. Spreek jou dankbaarheid teenoor hom uit. En as jy hierdie goeders doen, dan kom gee hy die vrede wat alle verstand te bowe gaan. En hierdie vrede gaan soos 'n sekuriteitswag kom waghou oor jou gedagtes en jou hart. En dis gewoonlik waar stres begin. Ons dink oor goed, maar wat as dit gebeur? En as dit gebeur, en dan gaan hy dit sê en dan gaan ek so reageer. En dan gaan dit gebeur dan en ons stres en ons geen vrede. Of jy voel emosies en jy voel down en hy sê, luister, ek het selfs vrede vir dit. Kolossense 3:15, dan sê, luister, die vrede van Christus is soos skeidsregte wat besluit met finaliteit, moet ek hierdie kant of moet ek hierdie kant? Baie keer moet ons besluite neem en daar is nie 'n spesifieke versie wat sê Pretoria of Kaapstad nie. Maar hy kom deur sy vrede en hy gee vir jou vrede ten spyte van omstandighede. So nie net kom bewerk hy vrede tussen ons en God nie. Nie net kom gee hy vir ons die vrede tussen ons en God nie, maar hy kom gee ook vir ons die vrede van God. Nie net is daar vrede met God nie, daar is ook die vrede van God. En ons kan leef in hierdie vrede. En te veel keer is dit waar ons story stop.
Dit is waar ons preke stop. En ons kom sit by hierdie tafel wat Jesus vir ons voorbereid. En ek wil aanlas by wat ek die vorige twee weke, en as jy het gemis het, gaan kyk gerus, maar hy berei hierdie feestmaal vir ons voor. En hy sit hier en hy sê, jy kan kom, selfs al is hier so teenstander, selfs al is die vijand hier. En moet nie vir hom een sitplek gee nie, moet nie laat hy kom leens vir jou vertel hier nie, kom bou verhouding met my, ek is die waarheid, luister na wat ek sê. En hy bou hierdie verhouding met ons pandeer, en laatst wat ek gesê is dat hy maak het moontlik dat ons kan kom, in ons sonde, en hy kom vergewe ons sonde, hy kom deel met ons, en ons voel nie altyd ons is vergewe, en ons voel nie altyd ons is reg nie, maar hy maak het moontlik dat ons kan kom sit by hierdie tafel, en hy nooi ons uit. En wanneer ons kom sit by hierdie tafel, is daar hierdie ander, en ons het nou saam nagmaal gebruik, en ons gebruik hierdie brood en die sap, en ons onthou, Heer Jesus, dankie vir dit wat jy gedoen het. Hoe amazing is dit wat jy gedoen het. Jy het gemaak dat ek kan vrede het. Dit jy maak het moontlik dat ek enigszins met jy kan verhouding bou. My son het gemaak dat daar altyd afstand was, maar nou kan ek kom en ek kan kom sit by hierdie tafel. En ek beleef jy vrede, en so wonderlik, en ek begin my skoene uitskop, en ek gaan nie nou nie, want, maar, en ek sit net hier. En Jesus sit in en soos, ja, en hy bou verhouding alles, en hy soos al, en ek het pudding saamgebring, hy soos, wow, pudding, en julle kan dit sien, kom ek wijs, daar kan julle dit sien, chocolate sticky pudding, die wat nou geslaap het, is weer wakker, wat is een sondagmiddag, ek dink ek gaan een stikkie snij, oh, maar jy kan nie die saus los, nie, kom, ons kan nie die saus hier achter, oh, wat so, oh, dan zijn. Heere Jesus, dankie vir suiker. En chocolate. Heere, dankie vir pudding. Ek het gedoog, ek kan nie beter nie, maar is besig. En ek denk wanneer ons so sit en ons het hierdie feestmaal saam met die Heere, is dit asof sy uitdrukking verander. En soos hy wil sê, is great, dis awesome. Ek so bly jy sê, ek so lief jou. Ek so bly ons kan verhouding bou. Is asof Jesus wil teruggaan en sê, en ek wil hierdie vers lees, wat hy sê, wat Paulus skryf in Kolossense, want dis die derde punt wat ons vergeet. Is hy net bewerk hy vir ons vrede, en geen hy vrede, hy stuur ons met vrede. Kolossense 1:23, dan staan, maar dan moet jylle vast en sterk bly staan in die geloof, en jylle nie laat losruk van die hoop wat in jylle gewerk is, dier die evangelie wat jylle gehoor het, en dis om te bly en te wees, en te bly en gewortel te wees in hom. Dit is die evangelie, dan sê die woorde, wat aan al die mense op die aarde verkondig is, en waarvan ek Paulus, ek het die dienaar geword van hierdie evangelie, ek dien hierdie evangelie, ek het die taak om te doen, ek geniet nie net hierdie evangelie, nie. Ek sit nie net hier en eet pudding nie, ek sit nie net hier en skop my skoene uit, en enjoy die verhouding wat ek kan hee met God nie, enjoy die vrede wat ek kan hee met hierdie God nie. Vers 28, dan sê hy, hom verkondig ons, deurdat ons alle mense, met alle moontlike wysheid onderrig en leer, sodat ons elke mens, tot geestelike volwassenheid in Christus kan bring. Daarvoor span ek my in, en beywer ek my, met die krag wat hy gee, wat kragtig in my werk. Ek dink Paulus onthou wat staan in Jesaja. Jesaja 52:7, hoe wonderlik, want hy haal dit aan in Romeine 10 ook. Hy sê, hoe wonderlik klink op die berge die voetstappe van hom, die voetstappe van hom wat die skoene aan het, die voetstappe van hom wat die goeie boodskap bring, wat vrede aankondig, wat die goeie tyding bring, wat redding aankondig. En dis asof Paulus wil sê, luister, wanneer jy gaan sit en jy geniet jou pudding, en jy sit soos, oh, hier is great, en ek dink, ek gaan dit nog hapie vat, net. Ek moet hierdie probeer. Dink ek sy gezichtsuitdrukking verander. En hy sê, blaai gedoe aan jou Bybel na, Johannes 20, toe Petri. Ek soos in, oké, okay. Ja, dit is die woord, dit is die waarheid. In Johannes 20, hy sê, gewoonlik haal julle net van hierdie versies aan, maar ek wil hier met sien wat gebeur in Johannes 20 vers 19. Hy sê, onthou net wat al gebeur het. Daar die sondag aand was die disciples by mekaar en dis nadat Jesus uit dood het opgestaan en hulle het om, nie geweet hoe hierdie werk nie, alhoewel die deure gesluit was
omdat hulle bang was vir die Jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, wat denk julle het hy gesê? Vrede vir julle. En kyk nou mooi wat in vers 20 gebeur. Nadat hy dit gesê het, het hy sy hande, wys hy sy hande en sy sy vir hulle. Dus Jesus kom in hierdie vertrek in en hy sê vrede vir julle. En ek dink hy het so met sy hande gestaan, sê hy vrede vir julle. En hy wys sy hande en hy sê, sien julle die merke? Sien julle hier, hier die spykers deurgegaan? En hy wys sy sy waar die spies gesteek is. Sien julle hier, is die bewyse. Ek het aan 'n kruis gesterf. Ek het vrede bewerk vir julle. Daar is nou vrede, daar is betaling vir julle sondes. En dan, vers 21, dan sê hy, herhaal hy homself. Dan sê hy vrede vir julle. Soos wat sê, Jesus, daar is vrede vir julle nou. Alles wat gedoen is, is gedoen. Maar hy stop nie daar nie. Hy sê, vrede vir julle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Ek kry dat julle vrede het, maar ek stuur julle. En dan vers 22, nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle, en hy sê, ontvang die Heilige Gees. En as jy dan net aanbly na Handelinge 1 vers 8, weer eens, wat Jesus met hulle praat, net voor die offer, en sê, maar julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en hier is wat gaan gebeur, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, julle sal my getuies wees, in Jerusalem, sowel as in die hele Judea, en in Samaria, en tot in die uithoeke van die wereld. En is asof Jesus wil sê, geniet jou poeding, ek sê, yes, ek doen. Hy sê, maar sien jy, daar is nog? Hy sê, hoekom nooi nie nog mense nie? Hy sê, okay, I can do that. Hy is tot bordjies. Enig iemand? Kom join my. Daar is vir jou pudding. Hey, maar hier is nog. Proe en sê wat jy denk. Good. Yes. Die evangelie is amazing. Wie nog? Oh, daar achter, ja, ons kan jy net vir mense voel nie, ook die mense ver, hulle gaan gaan na die hele aarde toe, nie net die in Jerusalem nie. Hey, en hier is nog plek, by die tafel waar die Here voorbereid. Kom sit. Hey, maar hier is nog. Wow. Hoe proe dit? Proe daarom, jy moet dan met proe. Oh, it's good. Let's go. Anyone? Yes, ons het manne. Kom join ons. En hulle bly eet, so dit moet lekker wees. Maar ek dink ek het nog twee bordjies. Kom ons gaan groot. Enige iemand wat wil kom. Kom join my. Wat, ons het nie genoeg stoele nie. Weet jy wat, daar is plek. Jesus sê, hy gaan om nog plek vir ons reg te maak. En hy maak nog plek reg. Kom sit, kry vir jou. Moet nie skaam wees hier, daar is van wel. Dis hier die hart van Jesus. Hoor net hier, dis lekker. I love it. Julle kan julle bordjies vat, ek weet julle is op die spot, maar gaan sit en eet, kom slaaf hulle lekker hande. Enjoy. Deel van jou wapenrusting is Jesus. Het sê, go. En ons, dis hoe eenvoudig die evangelie is. Die evangelie is om met iemand anders te deel wat jy beleef het. Iets, en nie net iets nie, iemand. Julle doen dit in elk geval. Party van julle gaan eet by een restaurant en jy ryf daaroor en jy sê, "Ah, beste vis ooit." Wie ook al vis eet, maar awesome, beste steak ooit. En jy nooi jou vriende en jy sê, "Of hierdie is die plek waar ons koffie, ek kry jou daar, beste koffie in die dorp." En jy praat oor hoe goed en hoe lekker dit is en amazing dit is.
Dis wat evangelie is. Dis wat evangeliseer is. Dis wat om het te deel. Maar hier is die ding, hierdie skoene is die bereidheid om te verkondig. En baie van ons is bereid om te verkondig. En ons verkondig ons haarprodukte, en ons verkondig die koffie, en ons verkondig die steak, en ons verkondig die vis, en ons verkondig die fliek. En Paulus sê die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig. Dis die twee skoene. Dis wat jou vastigheid gee en jou pos laat bly staan. En hy wil sê, gaan. En hier is wat ek vir jou wil vraag. Ek het vier vrae en ek gaan nie meer afsluit. Gaan waar jy is. Wat dit precies vir jou gaan beteken om hierdie evangelie te deel, ek weet nie. Vir baie van julle, vanoggend was hier gewees, Jannie Moelman, hy het op stadion gesê, okay, ek gee my plaas. En hy het Karoo Mighty Men vir 7 jaar wat op sy plaas was. Hy sê, okay, dis wat ek gaan doen. Ek denk aan die wet in Johan, vir 15 jaar al berei hulle nagmaal voor vir hierdie gemeente. En vanavond kan ons allemaal saam nagmaal gebruik, omdat hulle al die kelkies volgemaak en al die broodjies gesny. 15 jaar hou hulle aan, en hulle gee, en hulle gee. Ek denk aan van julle wat by die deure groet, weer en weer en weer. Ek denk aan Willem en Karel, hulle saam geld en hulle wil het Nieuwe Testament vertaal, in een taal wat nog nie bereik is nie. Dis hoe dit vir hulle lyk, miskien lyk het dit vir jou nie, miskien is dit jou koshuismaat. Miskien is dit die persoon wat jy net moet saad saai, miskien net saam met kerk te nooi. En miskien sê, Peter, hier is meer plek hier binnen nie. Ons het nog baie stoele, en ons kan nog uitpak, en ons kan nog 'n diens maak vir al wat ek omgee. Daar is nog mense wat nie Jesus ken nie. En hier is die vier vrae wat ek vir jou wil vraag. En hierdie vier vrae moet jy evalueer, want dit gaan bepaal wat dit ook is wat jy gaan moet doen. En die eerste vraag is, wat hou jy wakker in die aand, en wat maak dat jy opstaan in die oggend? Wat is die ding soos, iemand moet ietsie aandoen? Ek kan nie glo dit nog nie gebeur nie, wat is die ding? Wat maak jy in die oggend opgaan soos, Jesus, hier gaan ek gaan dit doen? Wat is die ding? Miskien is dit die platform wat die Here vir jou wil gebruik. Die tweede vraag is, waarin is jy rare goed? Waarin is jy rare goed? Nie waarin wil jy goed wees, nie waarin is jy rare goed? Wat kom so natuurlijk? Waarin het God vir jou gawes en talente gegee en het kom net automatisch? Die derde ding is, waar bevestig mense, dat jy is goed. Mense sê vir jou goed, soos, hoor, jy is rare goed in hierdie. Ek denk, het jy nie al gedink, jy moet dit begin, het jy nie al gedink, jy moet hierdie ding van die grond af kry? Het jy nie al gedink, jy moet met mense praat, het jy nie al gedink, jy moet soen toe gaan nie? En dis nie, dis omdat het reeds hier binnen is, dis nie net van hulle smeer jening om jou mond, en dis soos, hier is iets, jy beleef het klaar, jy ervaar dit, maar jy beleef dit. Wat is dit? En die laaste vraag, waarvoor is jy bereid om op te offer? Ek denk so aan die span wat Lesotho toe gaan volgende naweek. 13de keer, reg? 13de keer wat hulle al gaan. Ek was laas jaar, het ek voorreg gehad om saam te gaan, dis diep in die berge in. En as jy denk ons het potholes in hierdie land, jy het nie idee hoe lyk het in die berge nie. En hulle doen het weer, en weer, en hulle slaap in die koue. Hulle doen het weer, en hulle doen het weer. Want ons mense wat nie vir Jesus ken nie. Hoekom denk jy as jy toevallig vanavond hier? Hoekom denk jy as jy hier in die waas het hier? Hoekom denk jy so wat jy hier en dan gaan weer? Dis wat Paulus sê as jy net in Kolossense aanblaai en in Kolossense 3. En wat jylle ook al sê of doen, wat het is, of jy swat en of jy werk, of jy dokter is en of jy rekenmeester is, wat jylle ook al sê of doen, sê en doen dit alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader daarom. En hier is die ding van, as jy rare goed is in dit, dan moet het in die naam van die Here gebeur. Jy kan nie sê, ek is rare goed al in om bedrog te pleeg nie, so ek doen dit vir die Here nie. Doesn't work like that. Dis nie in die naam van die Here nie. Dis soos, dis tot opbou van sy koninkry. En wat het ook al is, doen het in die naam van die Here. En dan vers 23 sê, wat jy ook al doen. Doen dit van harte soos vir die Here, en nie vir mense nie. Wat is dit wat jy moet doen? En ek gaan een oomblik vir jou gee. Sien, want ek denk te veel van ons, het ons skoene uitgeskop. En ons lee herins, en ons sit oor en ons geniet die feestmaal. En ons geniet dat ons die waarheid ken. En ons geniet dat ons vrygespreek is in Jesus en dat ons hemel toe gaan. En Jesus sê, luister, ons mense wat het nog nie het nie. As een man, die story word vertel. Hy verloor alles. Hy was in die finansies in hy gelees, en hy is klomp jare terug, en hy verloor alles in Amerika. En toe hy alles verloor, en al weet hy lekker, en hulle as gesin weet hy lekker om hierdie alles te hanteer, en hoe gaan hulle voor en toe gaan nie? Hy het 'n vrou en hy het 4 dogters.
En hy sê vir sy vrou en vier dogters, en daai tyd was daar nog vliegtuie, of dalk was daar, maar hulle het op 'n skip, sê hy vir hulle, hier is wat julle gaan doen, klim op hierdie skip, en dan gaan julle Engeland toe. En kom ons gaan Engeland toe, en ons kry onsself net weer by mekaar, en dan vat ons hierdie ding weer verder. En op pad Engeland toe, want hy kon nie gaan nie, hy so 2 weke later gaan, op pad Engeland toe, is daar ramp met hierdie skip, waarop sy vrou en 4 kinders is, sy 4 dogters, en hy verloor al 4 sy dogters. Nie net het hy alles aardse goedes verloor nie, hy verloor al 4 sy dogters ook. Hy stuur hom 'n telegram. Skip het gesink, dogters dood, vrou oorleef. Kan jy dink waar hy is? Kan jy dink dat hy geen vrede op daai oomblik beleef? En hy klim op die skip, pad Engeland. En op die plek, precies waar hierdie ramp gebeur het, en waar sy dogters dood is, het hy hierdie ervaring met die God wat vrede gee. En hy pen 'n lied neer. En die woorde van hierdie lied is, "It is well with my soul." En ek denk, baie van ons sit hier vanavond en ons kan sing, "It is well with my soul." Dankie Heere Jesus. Maar jou koshuismaat kan het nie sing nie. Jou collega kan het nie sing nie. Jou vriend kan het nie sing nie. Jou broer kan het nie sing nie. Maar familielid kan het nie sing nie. En vanavond die muziekspan gaan hierdie lied vir ons speel. En ek, ons gaan die ligte afsit en ons gaan die kruis eindelijk net vir julle oplig. En hier is my hart wat vanavond gebeur. Jy kan hierdie lied saam sing. Maar ergens wil ek hê, dat as jy sê, Here Jesus, vanavond trek ek hierdie skoene aan. Ek soek nie meer hierdie sandaal, ek soek nie meer hierdie plakkies, ek trek dit aan, ek neem dit op om bereid te wees. Dis om te sê, Here, ek teken 'n check en u vul in wat het moet wees. Ek is bereid om die evangelie te verkondig, waar ek al, wanneer ek al, met wat ook al ek doen. In die naam van Jesus doen ek alles wat ek doen. Ek deel die goeie nuus met Jesus. Ek is 'n lig en sout vir hierdie wêreld. En as 'n teken van hierdie dat ek kies dit, en ek gaan eerste staan, gaan jy staan en die lied klaar sing. En dan nog gaan ek vir ons afsluit. Maar terwyl die band hierdie speel, is dit jy en die Here. En jy moet hierdie ding met die Here uittrap. Die bereidheid om te verkondig, maar nie enigiets, die evangelie van vrede. Twintig jaar kan ek sê, it's well with my soul. Omdat iemand gekom het en my vertel het van die Here Jesus Christus. En ek weet wat het in my lewe gebring het. Ek weet die vrede wat het gebring het van my verlede en my staf en my sonde en my foute. Maar die vrede wat het bring om vir ander mense te vertel van die Here Jesus, daar is niks wat met dit kan vergelyk nie. En hy nooi ons uit. Hy het dit nie vir engele gegee nie. Hy kon sterre dit laat vertel het. Hy kies ons. Hy kies jou. Hy kies my. En ons platforms verskil. Ons allemaal het 'n platform. Die vraag is, gaan jy dit gebruik? Here, ek kom, en ek myself, kom lê my lewe voor u neer. En ek kies, Here, ek is bereid om die evangelie van vrede van Jesus Christus te bly verkondig en te aanhou verkondig solank as wat daar mense is wat hier nie ken nie, en solank as wat ek awesome het sal ek dit bly doen. Here, u weet die mense wat staan hier vanaand wat verskillende redes en wie die persoon is wat u op hulle gedagtes bring wat dit is wat u wil hê hulle moet doen. Ek bid dat u vir hulle die boldness en die guts en die genade sal gee om dit te doen. Vul hulle met u gees sodat ons sal gaan na al die nasies toe, in die naam van Jesus. En die kinders van die Here sê, amen. As jy